Hi, baie dankie dat jy saans inskakel vir vandag se les. Ons kyk die kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 7. Tot aan die hemel reik u troue liefde. Ons gee teksvers vir hierdie week vat ons op Psalm 57 verse 10 en vers 11. In die Ou Afrikaanse Bybel lees dit soos volg: Ek wil u loof onder die volke, o Here. Psalms sing tot u eer onder die nasies. Want u goedertierenheid is groot tot by die hemele en u trou tot by die wolke. Ek lees weer, dis Psalm 57 vers 10 en vers 11. Ek wil u loof onder die volke, o Here. Psalms sing tot u eer onder die nasies. Want u goedertierenheid is groot tot by die hemele en u trou tot by die wolke. Kom ons bid. Dankie Hemelse Vader vir nog 'n nuwe geleentheid om hierdie les met mekaar te deel, te bespreek en te studeer. Ek bid Here asseblief dat U woord in ons sal open en sal help Here asseblief om U groot getrouheid, U liefde nie net te sien nie, maar te ervaar. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saans inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 12 Februarie en vir Maandag 12 Februarie vra hulle ons moet kyk na Psalm 51. En ons moet eers lees hierso vers 1 tot vers 7. Dit lees soos volg. Vir die musiekleier Psalm van Dawid, toe die profeet Nathan na hom gekom het, nadat hy by Bathsheba ingegaan het. Wees my genadig, o God, na u goedertierenheid. Delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde. Want ek ken my oortredinge, en my sonde is altyd hier voor my. Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Kyk, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang. Nou, ons ken die verhaal van koning Dawid wat hierdie mooi vrou gesien het nadat sy gebad het op haar dak, Bathsheba. Bathsheba, en hy het haar toe na hom toe laat roep het, en hy het uitgevind dat sy is die vrou van 'n soldaat wat vir hom veg in 'n oorlog, en hy het by haar aangegaan, sy is swanger geword, en hy het haar man geroep om probeer bedrieg, dat hy by sy vrou moet gaan lê, dat hy moet dink dit is sy kind, dat hy nie uitgevang moet word nie. Toe dit nie werk nie, toe stuur hy hierdie man met sy eie doodsbrief, en hy laat hom doodmaak. En die profeet Nathan kom en die profeet Nathan vertel hom ons van hierdie baie ryk man wat hierdie arme man sy enigste lammetjie vat en ons slag vir sy mense en maak daar wat baie kwaad sê. Daai man moet gedood word en Nathan sê vir hom, die profeet Nathan, maar dis u koning, dis u wat dit gedoen het. En daar het hy besef wat hy gedoen het. En ons vind hierso in vers 3 waar hy sê, Wees my genadig, o God, na u goedertierenheid. Delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid. Koning Dawid smeek by die Here om hom nie te vergeld, om hom nie te behandel soos wat hy verdien om behandel te word nie. Ons vind dit ook in Psalm 103 vers 10 wat sê hy handel met ons nie na ons sondes en vergeld ons nie na ons ongeregtighede nie. En hier vra hy dat God hom liewer in ooreenstemming met sy verhewe karakter, dit wil sê op 'n genadige, getroue en barmhartige wyse sal oordeel, sal behandel. Die les vra ons om ook kyk na Psalm 51 vers 8 tot by vers 21. Kom ons lees dit. Kyk, ek het 'n welgevalle aan waarheid in die binneste. En in die verborgene maak u aan my wysheid bekend. Ontsondig my met hiersop dat ek kan rein wees, was my, dat ek witter kan wees as sneeuw. Laat my vreugde en blydskap hoor, laat die gebeente juig wat u verbrysel het. Verberg u aangesig van my sondes, en delg uit al my ongeregtighede. Skep van my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Verwerp my nie van die aangesig nie, en neem die Heilige Gees nie van my weg nie. Gee my weer die vreugde van u heil en ondersteun my deur 'n gewillige gees. Ek wil die oortreders u wee leer,
dat die sondaars hulle tot U kan bekeer. Red mij van bloedskuld, o God, God van mijn heil. Laat mijn tong U gerechtigheid uit die jubel. Heere, open mijn lippen, dat mijn mond U lof kan verkondig. Want U het geen lus in slagoffers nie, anders zou ik het gee, en brandoffers het U geen behaal nie. Die offers van God is een gebroken geest. Een gebroken versla hart zal U, o God, niet veracht nie. Doen goed aan Sion en U welbehaal. Bou die mure van Jerusalem op, dan zal U een welbehaal hee. Dan zal U een welbehaal hee in die offers van gerechtigheid, en brandoffers en voloffers. Dan zal hulle stiere offer op U altaar. Vergifnis van God is meer as net om onskuldig verklaard te word. Vergifnis van God beteken dat daar ook een verandering in je hart gebeur het. Want God wat die skepper is van die heelal, is dan ook die een wat ons herskep, ons harte verander. Onthou toe God met Nicodemus gepraat het, in die tuin in die nacht, het Jesus vir hom gesê, dat as jy nie weergebore word, deur water en geest nie, kan jy die koninkryk van God nie beërf nie. Nou om wedergebore te word, deur die geest, beteken, dat jy is een nieuwe skepsel. En dit is wat hierdie vergifnis ook behels. Godse skepingsmag verseker ons, dieselfde God wat gesê het, laat daar lig wees en daar was lig, waarvan gesê word in Genesis 1 vers 1, in die begin het God die hemel en die aarde geskape, dis daar dieselfde God wat ons een nieuwe hart gee, ons herskep. Hy bid dat die Heer ons sal reinig met hysop, dat, want sy skuldgevoelens, het om uit die Heeres teenwoordigheid verband, soos in my laatste, onrein. Want onthou, koning Dawid het egbreek en moord gepleeg, en dit met voorbedagte rade. Daarom smeek hy om gereinig te word met hysop, en hy smag na die teenwoordigheid van God. En ons weet, God het hom vergewe. Dink dan aan die volgende. Wat er hoop het jy? Sien hoe dat God bereid was om Dawid vir egbreek en verraad en moord te vergewe. Hemelse Vader, die genade is so groot. Alhoewel ons baie keer die resultate van ons dade moet dra, die gevolge van ons sondes, is U ons genadig. Vergewe U ons en reinig U ons harte, sodat ons die ewige lewe kan beërwe. Hemelse Heer, ons is jammer waar ons teen U gesondig het. En ons pleit, Heer, was ons asseblief skoon met die bloed van Jesus. Reinig ons met hysop, Here, dat ons weer voor U kan staan in lofprysing vir U groot liefde. Hemelse Heer, is slegs U genade wat dit vir ons moontlik maak, wat van ons gewys is op die kruis. En daarvoor wil ons U loof en prys en dank. Dankie, Here, dat U vir ons so lief is. Help ons om in Jesus se voetspore te volg. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy dit saam geskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.